Lekker. Is julle opgewonde om hier te wees? Woehoe. As hy. Ons praat oor Made for More en Made for More gaan oor Heilige Gees. En die hele gedagte van wat ons gesê het is en nog steeds kommunikeer, it is not a medal of honor wat jy verdien en sê yes, I've got this medal of honor, but it's a gift of service. En Heilige Gees het eers gekom en jou en my te kom bedien sodat ek en jy ander kan bedien. En ek dink vir jare lank en veral in kerk is dit, ek het die Heilige Gees ontvang vir my en dit is net vir my en ek geniet dit, maar eintlik is dit nie net vir jou nie, dit is vir ander om jou. En verlede week het ons daaroor gepraat oor die vrug van die Gees en die vrug wat jy dra, dat die vrug op jou lewe gaan nie net vir jou nie. Geen boom eet sy eie vrug nie. Almal anders eet die vrug van daai boom. En dis belangrik dat jy met daai konsep sal leef en te besef. En ons het hierdie skrif as die ankerteks gebruik en ons gaan dit nog steeds gebruik, want dit is wat ons moet verstaan. Dit is die liefde wat God vir jou en my het, wat hy kom uitgiet het in ons lewe. En Romeine hoofstuk 5 vers 5 sê dit, and hope does not put us to shame. So sy hoop wat ons het, gaan ons nie in die steek laat nie. I say because God's love has been poured out into our hearts through the Holy Spirit who was given to us. En so hy het dit vir ons gegee en dit is so eenvoudige konsep, maar so belangrik dat ek en jy besef ons moet daarin leef. Ek kan nie 'n Christelike lewe leef, inteendeel, dit is onmoontlik vir jou en my om 'n Christelike lewe te leef. Dit is onmoontlik om die Bybel te verstaan. Dit is eintlik onmoontlik om jou verhouding met God te kan verstaan as dit nie is as gevolg van Heilige Gees wat dit kom oopbreek en jou lewe kom openbaring van wie God is in ons lewe kom oopbreek nie. So dit is onmoontlik, jy kan nie sê en bely met jou mond dat Jesus Christus die Here is van jou lewe nie, as dit nie is as gevolg van Heilige Gees nie. Amen. Jy kan sê Jesus is Christus, maar sodra jy sê Jesus is my Here, dan beteken dit letterlik, jy het oorgegee vir hom en hy is die een wat nou die keuses maak namens jou. Hy is die een wat die keuse maak vir jou. Hy is die een wat jou help en jou lei en op hierdie stadium dan is dit nog steeds op 'n plek waar baie mense sê, weet jy wat, die Here is nie my Here nie, ek is my eie Here, so ek leef my eie lewe. En daardeur het God nog nie gestalte gevind in jou lewe nie, want ons maak nog ons eie keuses en ek besluit nog vir myself en ek besluit nog wat ek wil doen en ek besluit ek gaan hierdie ding doen, maar volgens Paulus kom hy en skryf hy vir die kerk in Korinthe, dan sê hy dis die rede hoekom dit gaan soos wat dit gaan in die kerk, want julle het nog nie Christus toegelaat as Here in julle lewe nie, en so Heilige Gees kom en hy kom breek jou lewe so oop en hy kom openbaar Jesus as Here van jou lewe. En dis seker die beste plek om te kan sê, Here, ek wil U toelaat om so in my lewe gestalte te vind, dat ek weet, ek kan op U staat maak. U is die een wat vir my keuses maak, U is die een wat my help, vir my rigting gee, U is die een wat my die wysheid en die kennis gee wanneer ek dit nodig het. Maar tog is ons as mens nog steeds bereid om self dit te doen, want die ego is net so great. Want ek is mos slim genoeg. En ek was die hoofseun. Nee, Janu. Nou nie Janu nie, is Marno eintlik, ek wou nou net gesê het Janu. Maar weet jy wat, dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor wat Jesus in en deur my lewe wil kom doen. Hy wil my lewe kom verbeter, en dis hoekom hy sy lewe, sy Gees in ons kom uitgee, dat ek en jy deurdrenkt sal wees met wat hy wil kom doen. En nou kom skryf Jesus hierdie vir sy disippels, want hy maak hierdie belofte oor hulle lewe, oor en oor, help hulle om dit te verstaan. In Johannes 15 vers 26, dan sê hy, when the advocate comes, praat van die Heilige Gees, die trooster, die advocate, en nou ek het julle so ruk terug gesê, ek het een van my vriende gevra wat 'n prokureur was, en hy het sê ek vir hom, sê net vir my in een woord, of in een sin, as jy die definisie van 'n advokaat vir my moet gee, wat is dit? Toe sê hy, 'n advokaat vat jou storie, en hy maak jou storie beter. Nou imagine as Jesus sê, ek gaan vir julle die advokaat stuur, iemand wat jou storie gaan vat en jou storie verbeter, jou storie die beste storie kan maak wat hy is, dan sê ek wil graag so 'n persoon vertrou. Ek wil dit graag doen, en dan sê hy hierdie vir hulle, hy sê, and whom I will send from the Father, the Spirit of truth, who goes out from the Father, and he will testify about me.
So wanneer ek die Gees vir julle stuur en die Gees kom woon in jou, gaan die Gees oor my kom getuig, ek Jesus Christus. En dis hoekom die disippels dit kon snap, want hulle het besef dat hulle het saam met hom gewandel, hulle het saam met hom maaltye geniet, hulle het alles beleef saam met hom, maar iets was missing, en dit was die Gees wat hulle kom impakteer het, die Gees wat hulle lewe kom deurweek het, sodat hulle Jesus in 'n ander lig kon sien en besef, dit wat hy kom doen het op hierdie aarde saam met ons, nou leef dit hier binne in ons. En dis wat hy kom doen het. En dis hoekom dit vir ons belangrik is om te besef, dat Heilige Gees is hierdie persoon wat by ons kom leef, wat in ons kom woon en oor ons kom, sodat ons kan leef soos wat hy wil hê ons moet leef, en doen wat hy wil kom doen. En hierdie belofte wat Jesus vir hulle gemaak het nie net 'n belofte gebly nie, maar dit het eintlik 'n realiteit geword in ons lewe vandag. En dis die krag daarvan. En dan sê hy, in die volgende hoofstuk, hy sê die volgende vir hulle, hy sê, but I tell you the truth. Sê Jesus vir hulle, in Johannes hoofstuk 16. Hy sê, I tell you the truth. It is to your advantage that I go away. Nou dink gou saam met my, vir 'n oomblik. Jy het saam met Jesus vir 3 jaar gewandel. Okay, 3 jaar. Jy saam met hom. Hy sê, dit is tot jou voordeel dat ek weggaan. Ek kan vir jou dit sê, dit werk nie so nie. Want ons het hom nou gesien, Here, ons het U gesien wonderwerke doen, ons het gesien hoe U leef, ons het al hierdie goed gesien, ons het U gesien hoe U ons beskerm. Nou sê U, dit is tot ons voordeel dat U weggaan. Dit kan nie wees nie. Kan ek net gou vir julle sê, ek weet, wanneer dit kom in verhouding, as iemand weggaan, is dit nie tot voordeel van die persoon wat agterbly nie. Voorbeeld, ek was die naweek saam met die Kingsman manne, die jong manne, die tussen 40 en op. Was ons op die Drakensberge, of in die Drakensberge. En toe ek donderdagoggend vir my vrou sê, liefie, ek het nie wat donderdag gesê nie, ek het al lank voor die tyd vir gesê, maar donderdag, toe ek my goed in die kar pak en sê, cheers, ek sien julle Saterdag aand, ek ry nou, het my vrou nie gedink, dis so lekker, ek is bly jy gaan, geniet jou naweek, dit is tot my voordeel dat ek alleen hier by die huis is met 2 kinders. En al die vrouens wat alleen by die huis was met kinders, sê amen. Julle is nie veronderstel om amen te sê nie. Dit was tot voordeel van jou. Maar Jesus sê, dit is tot voordeel van jou dat ek weggaan. Hoekom sê hy dit vir hulle? Want tot op daai stadium was Jesus die heeltyd alomteenwoordig by hulle. Oral waar Jesus was hulle saam. En as Jesus vir hulle gesê het, gaan na die ander kant toe, het hy na hulle toe gekom. So hy was die heeltyd by hulle. So dit was een persoon wat saam met 'n groep was. En Jesus kom, hy sê, luister, ek kan nie myself verdeel as dit nie op 'n plek kom wat ek weggaan. En ek stuur Heilige Gees om by julle te kom wees. Want julle gaan 2-2 begin uitgaan, en dan moet julle besef dat Heilige Gees, my teenwoordigheid is nog steeds by julle, en dis wat hy kom sê, for if I do not go away, the helper, die Heilige Gees, die advokaat, will not come to you, but if I go, I will send him to you. Beteken hy gaan by ons kan wees. Dis die belofte wat hy gemaak het oor sy disippels en oor ons wat vandag hierso sit, en hierdie belofte het 'n realiteit geword vir jou en my. En daardeur vier ons nie net 1 keer 'n jaar Pinkster en ons dink, dit is nou lekker nie. Want verlang het mense gesê, dis hierdie tipe ouens. Hierdie AGS ouens, hierdie Pinkster ouens, hierdie Charismaniacs. Dis hulle wat Pinkster vier, hulle gaan oor die Heilige Gees. En dan aan die ander kant is dit die ander ouens wat sê, ek weet ek loop weird, moenie worry nie, ek was op die Drakensberge. As dit so lyk, my bene is styf. So ek weet nie hoekom loop ek so baie nie, maar anyway, ek gaan nou stil staan. Maar aan hierdie kant is dit ouens wat sê, weet jy wat, nee, dit was nie vir ons nie, dit was net vir hulle. Dis net vir daai ouens. Dis nie hulle of hulle nie. Dis wat die Bybel sê. Dit is Bybels om te besef dat hierdie belofte 'n realiteit geword het in ons lewe, en ek kan vir julle vandag sê as 'n getuienis dat God se werklikheid in my lewe gestalte gevind het, wat ek ook aan die een kant was en gedink het, Josie, daai ouens is weird. En toe later die krag van Heilige Gees beleef het in my lewe en besef dat dis 'n werklikheid. Hy wil iets kom doen in en deur my lewe, en dis hoekom Jesus hierdie belofte oor hulle kom maak het. En vandag 50 dae na
Paasfees. 50 dae nadat Jesus opgestaan het. Verlede week, donderdag het ons 'n hemelvaart gevier. Wat beteken dis 40 dae na Jesus se opstanding, maar 50 dae, 10 dae later of 40 dae na sy opstanding, hemelvaart, 10 dae later was dit Pinkster wat letterlik 'n fees was en hierdie Pinkstertyd was die dag toe Heilige Gees oor sy disippels uitgegiet was. Oor die mens uitgegiet was. Maar dit het begin toe Jesus die volgende vir hulle gesê het in Handelinge hoofstuk 1 vers 5. Hy sê julle moet onthou. Dit for John baptized with water. Verwys na dit wat hulle beleef het terwyl hulle saam gewandel het in Johannes hoofstuk Handelinge hoofstuk 1 vers 5. Hy sê for John baptized with water, but I baptize with you with the Holy Spirit. Ek gaan jou kom deurweek en deurdrenk met die Heilige Gees, dat hy deel is van jou lewe. En dan sê Jesus in daai gesprek, sê hy vir hulle die volgende, hy sê, so wat ek wil hê julle moet doen, is om te besef, wil julle wag, julle moet gaan wag op die Heilige Gees, gaan wag. Nou ek dink nie daar's enige persoon in hierdie vertrek, of wat aanlyn kyk, wat hou van wag nie. Enigiemand like om te wag? As jy dink jy hou van wag, okay, gaan maak asseblief 'n draai by binnelandse sake. Gaan kyk of jy jou paspoort kan maak. Iemand het agtergekom dat ons hou nie van wag nie. Raai wat doen hy vir al die studente? Hy ontwerp 'n mikrogolf en 2-minute noodles. Nee studente? Ja, met tuna. Dit was vir die arm studente soos ons. Maar hy sê, gaan wag. Hoekom sê hy vir hulle? Hy sê van, as die Heilige Gees op julle neerkom, dan sê hy die volgende in vers 8, want julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, om 'n getuie te wees. Hy sê, ek kom herinner hulle, onthou julle wat ek vir julle gesê het in Johannes hoofstuk 16, ek het vir julle gesê, dat julle gaan die Heilige Gees beleef in hoofstuk 15, dat hy gaan oor my getuig, hy gaan my kom openbaar in julle lewe. Hy sê, nou gaan wag julle, en wanneer hy kom in en deur jou lewe, dan gaan jy oor my kan getuig, want jy kan net oor iets getuig, as jy 'n getuie was van daai ding. Is dit nie so nie? Jy kan net sê, jy sê, ek love daai roomys, want hoekom? Jy het hom geproe. Dis hoekom jou ma, toe jy jong was, alles probeer het in hulle vermoë om iets in jou mond te druk, dat jy net kan proe. Sy sê, nee, proe dit net. Eet hierdie pompoen, is lekker. Kom jy agter, So kom jou ouers vir jou gelieg het, gesê, as jy nie wortels eet, gaan jy swak ook kry. Vir my gelieg, nou dra ek 'n bril. Ek het baie wortels geëet. Maar weet jy wat? As jy iets geproe het van wat die Heilige Gees in jou lewe kom doen, dan kan jy ander mense deel maak daarvan, dan kan jy getuig van hoe lekker dit eintlik is en dit wat hy kom doen in en deur jou lewe en dis wat gebeur het en so verstaan die hele proses wat God kom doen het. Hy het doodnormale mense gebruik in die Ou Testament om die volk te red. Hy het vir Moses en Aaron gebruik, doodnormale mense. Hy het hulle gebruik om die volk te red en toe die volk gered het, toe sê hy vir hulle, 1 keer 'n jaar, die Pasgafees, gaan julle bymekaar kom en kom vier dit wat ek kom doen het. En so daai selfde naweek in die Nuwe Testament sien ons dat Jesus gekruisig was. Wat het hy kom doen? Hy het die mens kom red oor daai naweek en elke jaar staan ons stil en dan herdenk ons die kruis en ons herdenk die kroon en ons herdenk dit wat Jesus kom doen het. 40 dae van 40 was eintlik so amazing. Die Paasnaweek herdenk ons en ons weet, hierdie is eintlik amazing. En dan 40 dae later het Jesus opgevaar hemel toe, maar hier is die amazing deel. Die woord 40 of die letter 40 beteken preparation, toets, 'n tyd waar jy getoets word of transformasie. En Jesus kom en hy prepare sy disciples vir die seisoen wat sou kom. En ons sien reg hierdie Bybel van die Ou Testament en die Nuwe Testament dat 40, die letter 40 soveel krag gedra het, want vir 40 jaar was die Israeliete in die woestyn.
Vir 40 dae was Moses op die berg. Vir 40 dae was Jesus in die wildernis en gebid en die Here vertrou vir deurbrake. 40 sê eintlik iets is besig om te gebeur. Dit is in hierdie proses na sy opstanding kom berei hy die disippels voor jou en my om te kan sê vandag is daar iets besig om te gebeur. En dan kom dit 50. Pinkster. Die woord Pinkster beteken 50. Dis waar dit vanaf kom, 50 dae na Paasfees, nadat Jesus opgestaan het, sien ons dat hierdie woord 50 eintlik so amazing was, van in daai week, van die feestyd wat hulle gehad het, het hulle begin, dit wat hulle geoes het in die ou tyd, in die Ou Testamentiese tyd, het hulle oes gevat, 'n gedeelte van hulle oes, en na die Here toe gebring, na die tempel toe, en vir die Here gesê, dankie. Hulle het altyd tempel toe gegaan, om vir die Here daar dankie te gaan sê, want sy teenwoordigheid was daar. Maar dan sien ons in die Nuwe Testament, op die dag 50 gebeur daar iets amazing. Jesus wil hulle sê, gaan wag. En hulle gaan wag. En die Heilige Gees word op hulle uitgegiet, 50 dae later. Toe staan iemand op en hy gaan. En hy begin te preek. En 3000 mense kom tot bekering. 'n Nuwe oes. Nie die oes van materialisme nie die oes wat ons beleef in die Ou Testament, maar 'n Nuwe Testamentiese oes waar mense tot bekering kom, van ewe skielik verstaan hulle die krag van wat Jesus kom doen het, die krag van wat daar gebeur het. Jy sien, dit was 40 dae van hierdie preparation van sy disippels. Maar op die 50ste dag was dit die dag toe Jesus die kerk, jou en my, kom bekragtig het met sy Heilige Gees. Dit was hierdie belofte wat Jesus gemaak het, wat sy vervulling kom kry het in jou en my lewe, die Heilige Gees wat sou kom. Dit was die geboorte op 50 dae, was dit die geboorte van die kerk, die missie van God wat begin het, wat krag en autoriteit gehad het, wat impak gehad het, wat mense se lewe kom transformeer het. Ek staan hier vandag as 'n produk van wat die kerk kom doen het in my lewe, en net so kan jy gaan lees in Handelinge hoofstuk 2, dan sê dit wat die disippels gedoen het later, en die kerk het guns gehad by die mense en guns gehad by God. Dit praat van 'n kerk wat invloedryk was, 'n kerk wat nie vir homself bestaan en net tussen hierdie 4 mure nie, maar 'n kerk wat uitreik en sê, wat kan ons doen aan die ander kant van die snelweg? Hoe kan ons 'n kleuterskool daar bou? Hoe kan ons onderwysers daar oplei? En hoe kan ons seker maak hulle is bemagtig? Weet jy hoe doen ons dit? Deur die krag van die Heilige Gees. Jo. Is nie stilte kerkie nie. Asseblief. Ons deel ook nie suurlemoentjies uit as jy inkom nie. Jy kan maar smile. Dit was die dag toe ek en jy as gelowiges bekragtig was, geroep is vir bediening, geroep is en sterk gemaak is en kragtig en impakvol 'n lewe kan leef daar buite. Was die dag toe ons kon opstaan en sê, Here, ons weet in die Ou Testament was die Gees van die Here tussen die mense. Maar in die Nuwe Testament, die lewe wat ek en jy leef, is die Gees van die Here in ons. En hy het oor ons gekom, sodat ons uit kan gaan en 'n verskil kan maak. Dit is wat hy kom doen het. En dis hoekom, wanneer Petrus hierdie gepreek het en gesê het, al wat ek besig is om te doen, is ek bid, en ek kom preek eintlik, dit wat die profeet Joël gesê het in die Ou Testament, dat hy het gesê, that I will pour out my spirit on all flesh. En so wanneer Heilige Gees oor jou kom, dan is dit nie, Here, U het net sekere mense gekies, net die pastore gekies, net die profete gekies, net die konings gekies, of die priesters gekies, dat die Heilige Gees oor hulle lewe kom nie. God het doodnormale mense gekies, soos jy en ek. En daardeur het hy ons geroep, om hierdie lewe te kan leef. Hy sê, dit is hoekom ek praat. Dis hoekom ek hierdie ding doen. Die enigste ding wat baie keer in ons pad staan, is ons tradisies. Die pad staan om 'n volle lewe te kan leef, om jou lewe oop te stel en te sê, Heilige Gees, kom vul my met U Gees. Dis die manier hoe ons groot gemaak is. In Suid-Afrika is dit ons kerktradisies, van dit is mos hulle en ons. Maar ek kom hier vandag en sê, dit is daai kerk en daai kerkie. Ek kom vandag en sê, dis wat die Bybel my leer, en wat die Bybel vir my sê, dat op die dag van Pinkster, was dit nie 'n oomblik net van die belofte van die Ou Testament nie, maar dit was 'n realiteit vir ons in vandag se lewe, en dit is wat Handelinge vir ons kom sê.
En jy sien ons almal wat hier so sit, as jy met jou mond verklaar en in jou hart glo dat Jesus Christus die Here is, dan sal jy 'n gelowige is. Want ons is baie Christene in Suid-Afrika. As jy nie 'n moslim is nie, dan is jy 'n Christen. Vra my, ek weet. Ek beland baie keer met ouens op 'n golfkarretjie wat sê, hy's 'n Christen. En as hy hoor ek's 'n pastoor, dan ewe skielik is sy oupa ook 'n dominee gewees en sy pa was op die kerkraad, dan dink ek, regtig, jy sien 'n Christen, ons het dit cheap gemaak. En daardeur sê ek vandag, ons moet die woord gelowige gebruik. Ek's 'n gelowige. Ek's iemand wat met my mond bely dat Jesus Christus die Here is en my hart glo. En op grond van dit het Heilige Gees in my lewe kom leef en daardeur kan ek nou verklaar hy is die Here. Hy is my Here van my lewe. Dis amper soos, jy weet, as jy nou 'n melktjie vat, nou nie 'n melktjie, net 'n glas melk, gewone witmelk. Soos julle, witmelk. Jy vat hy witmelk. Ek moes dit sê. Ek gaan nou kom, julle gaan sien waartoe gaan ek. So witmelk vat. En jy sit daai witmelk neer. OK? Studente, melk kom nie van 'n hoelies af nie, kom van 'n bees af. OK? Van 'n koe af. 1, 2, 3 blok my uit. En jy vat hierdie glas melk. En jy vat Nesquik. Chocolate Nesquik. En jy vat Nesquik en jy sit nie die bottel Nesquik op die glas nie. Jy haal dit letterlik uit en jy gooi dit in die glas. Maar wat kan gebeur as jy dit net ingooi? Dan kan jy dit mos maar net so drink. Weet jy wat? Jy gaan nog die hele tyd net melk proe. Maar sodra jy 'n lepel vat en dit begin roer, tot daai witmelk bruin raak, soos ek. Sien julle waartoe gaan ek? Ek en Sugen. Jy gaan met 3 teelepels ingooi vir Sugen, maar 1 vir my. Vergewe my. Altyd tyd vir 'n grappie, nee. Kom terug, dis 'n ernstige oomblik hierdie. Maar as jy daai melk vat en jy begin om te roer, en sy kleur begin te verander, en daai 2 produkte begin te meng, dan begin jy iets anders te proe as net melk. En wanneer Heilige Gees oor jou lewe kom en jou lewe kom deurweek, skryf Paulus aan Timoteus, 'n jong leier, dan sê hy vir Timoteus, I pray that you need to stir up the gift of God that is within you. En vanaand is daar van ons wat hierso sit, wat Heilige Gees al in ons lewe het, maar daar was nog nie 'n roer in jou lewe wat die Heilige Gees kom roer het. En sodat jy weer hierdie salwing kan beleef, dat jy weer kan conference kry, dat jy weer die krag van Heilige Gees kan beleef, want dis wat hy wil kom doen. Hy wil hê dat ek en jy moet besef die tradisies en die goed wat ons terughou. Ons wil vandag ontslaa raak daarvan en sê, Here, ons volg U. Ons weet dit wat U kom doen, was nie net 'n belofte van die Ou Testament en die Nuwe Testament nie, maar dit is vandag 'n realiteit in ons lewe, want daar's 'n stir wat plaasvind in ons lewe. En dis wat gebeur het in Handelinge 2 vers 1 tot 4. See, when the day of Pentecost came, they were all together in one place, die disciples. Almal van hulle was in een vertrek, want Jesus het gesê, gaan en wag. Hy sê, and suddenly a sound like a blowing of violent wind came from heaven and filled the whole house where they were sitting. They saw what seemed to be tongues of fire that separated and came to rest on each one of them. And all of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit enabled them. Daar was 'n krag wat losgebreek het in hulle lewe. 'n Krag wat ons lewe kom deurweek, dat ek en jy ander mense se lewe kan impakteer.
En hier is 'n storie wat verlede week gebeur het met my vrou is. Sy kom na die tweede diens toe verlede week Sondag en een van ons helpers by die deur groet haar en sy groet die persoon en sy vra vir die persoon, how you doing? En hy sê, I'm good, thanks, and how you doing? Want dis wat ons vir ons leer. So by die deur staan, wees vriendelik. Groet die mense. Smile. Sit 'n maskertjie op. En hierdie ou sê van, no, I'm good, thank you. En nou net vir julle dit sê, my vrou het 'n amazing discernment gees. Sy het the gift of discernment, en ek weet dit, want ek kan niks wegsteek nie. Dank die Here daarvoor. En sy sê vir die persoon, I don't think you okay. En hy sê, no, I am. En sy het toe geloop, hom daar gelos. En hierdie persoon voel hier in sy gees, hy moet met my kom praat, en na die diens kom hy na my toe, en hy sê, Llewellyn, I just want to ask you something. Your wife approached me and she said to me, I'm not well. Ek sê, oh, so are you well? I said, no, I'm not. Ek sê, so what's going on in your life? En ons het hierdie week 'n afspraak ek en hy gehad en ek vra, wat gaan in jou lewe aan? En hy sê, Llewellyn, I was diagnosed with cancer 2 weeks ago. Nobody knows about this except your wife. I don't know how she knew this, but it's not well. It's not going well. En ek sê vir hom, wie weet? Nie sy vrou, nie sy kinders nie. Niemand nie. En in een oomblik het die krag van die Heilige Gees sy lewe so kom oopbreek dat hy bereid is om vulnerable te wees teenoor sy broers en sy kerk en sy mense wat om hom is. En hierdie week gaan ek 'n paar ouens vat wat in hierdie gemeente is wat deur dieselfde goed was in kanker as wat hy nou deurgaan en ek gaan hulle om hom plaas en sê, manne, dis die ou wat julle nou moet bystaan. En toe ek hom vra, kan ek dit doen? Toe sê hy, yes please. Want dis die krag wat ons het om saam te kan staan en saam mekaar se laste te kan dra. Hoekom? Want die krag van die Heilige Gees wat deur my werk, kan 'n impak in jou lewe maak. En dit is nie net op Elaine se lewe nie, omdat sy nou getroud is met 'n pastoor nie. Dit is 'n doodnormale vrou, wat 'n boervrou wat op 'n plaas groot geword het, wat koeie gemelk het. En die Here kom werk deur haar lewe. En vanaand wil die Here deur jou lewe kom werk, maar jy moet besef, ek moet my tradisies agterlaat. Ek moet dit wat ek dink is tekortkoming, moet ek agterlaat en ek moet my lewe begin oopstel vir die Here. Want net soos wat die Here daai ou se lewe vandag kon verander het, kan jy iemand anders se lewe begin verander. Want jy is sy hande en sy voete op hierdie aarde. Maar ons hou nog terug, want ons dink hierdie ouens wat hier voor staan en preek, dit is alles hulle werk. Nee, it is our work to equip you for the work of your ministry. En vanaand kom equip ons jou, en hoe gaan ons dit doen? Deur Heilige Gees. Deur Heilige Gees wat jou lewe gaan kom deurweek. En ek wil jou vanaand vra, dalk jou oë sluit daar wie is. As jy hier so sit vanaand en jy sê, Llewellyn, ek verklaar met my mond, Jesus Christus is my Here. Wil ek vanaand hê dat jy vir my moet bid, dat nommer 1, gaan bid vir die eerste persoon. Sê ek wil opnuut die salwing van die Here in my lewe beleef, opnuut a fresh outpouring of the Spirit in my life. Dis die eerste persoon waarvoor ons wil bid. En dat jy vanaand hiernaartoe sal kom hier voor. Die gebedsspan gaan hier wees, ons leiers gaan hier weer voor wees en saam met jou bid. Die team, julle kan slang vorentoe kom. Wat saam gaan bid. Sê ons gaan bid vanaand vir jou. For outpouring of the Holy Spirit. Julle kan kom. Team, kom staan hier voor. Aandiensteam, julle kan hier voor kom staan. Discovery ouens, kom staan hier voor. Radiance Skills, kom. Ons gaan vir mense bid vanaand. Sê, I need you to come and fill my life. A fresh anointing. En as dit jou begeerte is vandag, almal se oë is gesluit. Of jy is in jou stoel, staan op en kom vorentoe. Hier is iemand wat graag saam met jou wil bid. Vanaand die hande op jou lê en saam met jou bid, kom vorentoe.
jou begeerte is, kom vorentoe. Here, kom vul my met U Gees.